Okay, so wat jy doen, jou voet moet in 'n gestrekte posisie wees. Okay? So jou vrou staan hier agter jou en sy druk jou voet op. Okay? Dan hier is die tape. Ek praat nou met die video, hoor. Hier is die tape. Jy vou die bopunt. Kan jy my sien? Ja. Dat hy apart is van die res van die strap. Want hierdie gaan jou anker wees. Dis bietjie te hoog, hoor. Ek probeer jou hand inkry. Hierdie gaan jou anker wees, hierdie stukkie. Dan anker jy dit hierso waar die hare omtrent begin langer raak. So jy anker net eers daar en jy plak hom. Sonder enige tension op die tape. Dan vryf jy hom 'n bietjie. En die hitte aktiveer die gom. Okay, dis my background music. Nou maak jy die res van die tape los en jy los weer net so 'n stukkie op die punt. Maar dit gaan jou ander anker wees. So jy het nou so 'n stukkie wat los is. Nou trek jy hom. So sien, daar's 100%, daar's 50, jy vat hom net so oor 50%, so 75% tension. En dan sit jy hom net neer op die vel. En dan vryf jy. En die hitte aktiveer die gom. Okay, en dan die punt maak jy net los sonder enige spanning, sit jy hom net, jy plak hom net vas op die vel. Want anders gaan hy oprol as daar spanning op is. Okay, kom ek wys of.